braai leftovers. So doener, short rib, bietjie wors, gebraaide spinasie en pap. Kom ons maak iets special. Lekker stukjes boerewors. Zij. Koue braaivleis. Amper so lekker soos warm braaivleis. Kom ons maatjie. Kom daai stukkie wors bere. Hallo. Wie so 'n stukkie wors? Hallo. Nee, is haar. Dan 'n lekker paar stukkies hoender. Nou, is 'n beentjie nog. Niet te fijn, hè? Het is zo'n beetje tekstuur. Ons bak is te klein. Ja, hy's lou. Hy's reg.
vleisie sit. Wat was dit? Dit is oregano. Oregano, ja, nee, het kan nie sonder dit nie. Beautiful. Lekker warm aan die kante en 'n klein bietjie kolle onder. Nie te veel nie. Traditie. Sjoe, maar dit lyk mooi. Ek dink dit Dit was 'n lyk goeie baie idee. mooi. Ja, baie goeie idee. Kom ons kyk. Nou, ons nie 'n manier wat nie gaan lekker wees nie. Want dit is braaivleis. Braaivleis, pap en sous. Sjoe. Oh my goodness, dit is lekker. Sjoe. Dit is baie lekker. Dit is baie lekker. Hoor jy die tarantelle daar in die kraal, né? Ja. Hy het so mooi vorm gehou. Kyk net daar. Die braaivleis, die spinasie, die sampioene. Die spinasie maak hom. Yes, ja. As hy so half tussen 'n quiche Ja, en 'n soutert. en 'n soutert, paptert, Ja, hy is so. braaitart. Hy is so 'n bietjie van alles. Maar die kaas binne vir my bymekaar. Ja. Baie lekker. Jy kry die rookgeur van as jy op die houtvuur gebak het. Ja. En dan kom die braaivleisgeur deur en dan al die lekker geure. En hy is nie pap nie. Het sy vorm mooi gehou. Dit is pap, maar dit is nie in die sin van mushy, as die Engels van. Hy is glad nie mushy nie. Hy hou sy vorm baie mooi. Hy is stewig. Jessie, hierdie is Hier is baie lekker. baie lekker. As jy die hoender daar tussenin die wors. Hy het baie dimensie.
Ek het gedoog hy so 'n bietjie 'n bramseltjie hê. By my nog Ons het gehoop vir dit. gehoop vir dit. Hy kort net 'n bietjie sous. Dis nou lekker. Fantasties lekker. Regtig. So sal ek groente eet. Ek was bang dat die short rib, Taai sal wees. ja, Hy is so sag. so sag en hy is so fyn gesny. Nee, kom dit nie agter. Nee, glad nie. Hierdie is 'n braaitart. Dis 'n braaitart. Hierdie is Dit is besonder. mooi Ek wil lagies. kyk of ek na die bodem kan wys. Met 'n mooi gehou, sy vorm mooi gehou. Hy kon nog 'n bietjie hitte onder gekry het laat hy. Ek kon, maar ons is so gewoond Ja. dat hy nie te veel hitte moet onderneem met die pastries. Met die Want hulle brand So vir gou niks vir- nie. Hier is 'n lekker crispy deeltjie van die randjie. So. Ek gaan net nog van hierdie braai sousie opsit. So. Fantasties. Dankie vir die idee. Dis ons idee. Dis baie lekker. Sjoe. Okay, bye.